Om persone te maak. Of nuwe na te of maak. Bekendes of nuwes te maak. Jy weet, dit is so maklik. Ek kan al net vir hulle 'n illustrasie gee van hoe maklik dit is. Kyk, ek het 'n vreeslike ou pikante gesiggie met 'n ou klein fyn neusie en so. So partykeer dan wil ek myself 'n bietjie anders maak as wat ek regtig lyk. Dan gaan ek aan Lali se naaldwerkkaste. En wat noem die vrouens hierdie goed? Wat jy in jou broek se onderbroek se rek in sit, wat is dit? En dan daar sit jy hom nou maar net so oor. En dan kry ek nou maar vir my 'n paar ore wat ek sommer met 'n kout hanger aan mekaar geslaan het. En dan sê ek, hallo, ek is Voete. Ek kom maar van die Vrystaat af. Ek het 2 grade, graad 1 en graad 2. Ag, en so skep jy maar elke keer 'n nuwe karakter, jy weet. En ons het daar op 'n plot groot geword. Ek was 'n plotseling. En ons het nie ons eie rugby jerseys gehad nie. Ons het sommer ons skool jersey gebruik en dan gaan lê jy met jou groen skool jersey op 'n nat geverfde loading zone en dan het jy so geel streepie. Ag, en so het ons maar rugby gespeel. Ek het begin na vaskop, ek was loskop. Toe kry ek 'n dikkop, toe word ek 'n speedkop en vandag is ek 'n bleskop. En so het ons maar rugby gespeel. Ek het eers scrum half gespeel. Maar ek het dit nie baie gelike nie, want elke keer as die skrum sak, dan dink ek hulle is kinder van my. En so skep ek maar die karakter so langs die padjies. En dan skryf jy, waar kry jy die materiaal wat jy gebruik? Ek dink dit kom uit die stories uit. Kyk, as jy nou Bob